'n hartlike Shabbat Shalom hier van my kant af vanmôre. En 'n hartlike Shabbat Shalom van my af. Eintlik wat ons vir mekaar sê is Shalom Alechem. Shalom Alechem. Hoekom sê ek so? In Lukas 10 sê Yeshua, dan doen hy die volgende. Hy sê, en na hierdie dinge het die meester weer 70 ander aangestel en 2 voor hom uitgestuur, net wel voor hom uitgestuur, hè? Na elke stad en plek waar hy sou kom, en hy sê toe vir hulle, die oes is wel groot, maar die arbeiders is min. Bid dan die meester van die oes, dat hy arbeiders in sy oes uitstuur. Gaan dan. Kyk, ek stuur julle soos lammers onder die wolwe. Moenie 'n beurs of 'n reissak of skoene dra nie, en groet niemand op die pad nie. En in watter huis julle ook al mag ingaan, sê eers, vrede vir hierdie huis. Met ander woorde, Shalom Alechem. Vrede vir hierdie huis. En as daar 'n man van vrede is, sal julle vrede op hom rus. Jou vrede sal op hom rus. Anders sal dit tot jou terugkeer. Bly dan in daardieselfde huis en eet en drink wat hulle het, want die arbeider is sy loon werd. Moenie van huis tot huis gaan nie, en in watter stad julle ook al mag ingaan, en hulle julle ontvang, eet wat aan julle voorgesit word. En maak die siekes gesond wat daarin is, en sê vir hulle, die koninkryk van Elohim het naby julle gekom. Maar in watter stad julle ook al mag ingaan, en hulle julle nie ontvang nie, gaan uit op sy strate en sê, selfs die stof wat uit julle stad aan ons voete kleef, vee ons vir julle af. Maar tog moet julle dit weet, dat die koninkryk van Elohim naby julle gekom het. En terwyl hulle hieroor praat, staan Yeshua self in hulle midde en sê vir hulle, vrede vir julle. Toe het hulle verskrik en baie bang geword en gemeen dat hulle 'n gees sien. Is hierdie nie interessant nie? Yeshua stuur die 70 uit en hy gee vir hulle die opdrag om te sê Shalom Alechem. Maar nadat hy die doodheid opgewek het en nadat hy aan die disippels dan weer verskyn het, dan sy eerste woorde aan hulle, Shalom Alechem, vrede vir hierdie huis. Vrede vir hierdie huis, nee? En dis letterlik asof ons sê Shalom Alechem, Achim Ve'Achiot. En wat is dit wat ek nou vir jou sê? Broers en susters, vrede vir julle huis. Vrede vir jou huis. Kom ons kyk na die Psalm wat saam met hierdie parasha gaan. Vandag is dit 2. Ons moet dit altyd in gedagte hou. Vandag is daar 'n dubbele porsie. So ek gaan vir 'n paar verse uit Tehillim 106 en 'n paar uit 120 lees. Dank Jahoua, want hy is goed. Halleluja, loof Jahoua, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Wie kan die magtige dade van Jahoua uitspreek, al sy roem verkondig? Welgeluksalig is hulle wat die reg bewaar, die wat altyd geregtigheid doen. Dink aan my, o Jahoua, na die welbehae in u volk. Besoek my met u heil, dat ek kan aanskou die geluk van u uitverkorenes, dat ek kan bly wees in die blydskap van u volk, my beroem met u erfdeel. Verlos my, o Jahoua. Hierdie in Tehillim 120 is 'n bedevaartlied, so hy sê, ek roep Jahoua aan in my benoudheid en hy verhoor my. O Jahoua, red my siel van valse lippe, van die bedrieglike tong. Wat sal hy jou gee of jou daaraan toevoeg, o bedrieglike tong? Skerp pyle van 'n held saam met gloeiende kole van besembosse. Wee my dat ek as 'n vreemdeling vertoef in Meseg, dat ek by die tente van Kedar woon. Te lank al woon my siel by die wat die vrede haat. Ek is vredelievend, maar as ek spreek, is hulle op oorlog uit. Ons parasha is Tasria met Sora. Tasria gaan praat van sy sal swanger word, eintlik meer letterlik sy dra saad. Met Sora gaan praat van melaatsheid. En ons leesgedeelte hierdie week is uit die Torah uit Vayikra of Levitikus 12 vers 1 tot hoofstuk 15 vers 33 en dan uit die Haftorah is Melakim Beit of 2 Konings 4 vers 42 tot 44 en dan hoofstuk 5 vers 1 tot 19 en uit die Brit Hadesha of die hernieude verbond dan Lukas 2 vers 22 tot 35 en dan hoofstuk 5 vers 12 tot 31
Markus 1 vers 35 tot 45, Johanan of Johannes 6 vers 8 tot 13, en dan Matteus 8 vers 1 tot 17. Klomp leesgedeeltes. Dis 'n klomp leesgedeeltes, en weet jy, daai gedeelte uit die Haftorah uit daar in wat is dit, in Kronieke, wat is dit, maar in elk geval daardie leesgedeelte, die 2 konings. ja, dit gaan met daai melaatses wat op hierdie die vyand se kamp afkom en sien hulle het almal gevlug, so ja, hoe het hulle laat vlug in die nag, en hier sien hulle al hierdie voorrade en so, en hulle dink eers om hulle self net te help, en ten spyte van die feit dat hulle melaatses is, gaan stel hulle die inwoners van Jerusalem in kennis, weet jy, dit is wat gebeur het. Goed, so, ons maak vandag bietjie weer die Torah rolle oop, en dan is dit oor parasha, eintlik sê hulle parsiot. Nee, parsiot is die meervoud van parasha, en is Tasria en Metzora. Volgende week is dit weer so dubbele porsie. Maar ek wil vir jou dit sê, ek dink ons plan is nie net om dit te lees nie. Die idee moet wees, kom ons luister daarna. En kom ons luister aandagtig daarna. Jy sien, onthou ek het vroeër het ek gepraat oor, want ons moet shema, ons moet die woorde wat daarin vervat is, moet ons hoor en ons moet dit doen. En nadat ons dit gehoor het en gedoen het ons het ons eie gemaak, ons bewaak dit en ons bewerk dit, en jy gaan sien, hoe belangrik is dit juist in hierdie parasha, hierdie goed wat ons van praat. En nadat jy hierdie woorde wat jy nou so gesjamaar het, né, wat jy gehoor en gedoen het en bewaak en bewerk het, nou vat jy daai woorde en jy maak dit gebeur, make it happen. En dan gaan jy sien die volgorde wat kom daarna is om te reë, om die openbaring in jou geestesoog te sien van alles wat dit vir ons inhou. Jy gaan jouself die vraag moet afvra, wat beteken die wet aangaande die vel en die geboorte en die onreinheid nou vir ons? Want daar is nie 'n tempel nie, daar is baie dinge wat vir dit verhoed, dit wil vir jou laat voorkom, asof hierdie nie meer van toepassing is nie. Kom ek sê vir jou, dit is vandag nog op jou en my van toepassing. En om dit te kan doen, nou kom ons doen dit waarvoor The Way Derek HaYashar verstaan, en dit is, jy weet, dit reg, ons staan daarvoor. Kom ons beweeg in die voetstappe van die Messias. Kom ons kom net in Vader se hart klop, en ons moet nie vergeet op hierdie stadium, dat ons is nog steeds besig met die taal van die tabernakel. Hy wil hê ons moet in die tabernakel inkom, die weg, die waarheid en die lewe, daar waar hy woon in daardie tabernakel in Yeshua, en hy het hierdie reëls wat hy vir ons sê. Partykeer as 'n ding nie vir jou sin maak nie, dan moet jy weet, heel eers die Torah is 'n verbond van gehoorsaamheid. Dis 'n verhouding van gehoorsaamheid, eerder as wat dit regsreëls van gehoorsaamheid is, wat op jou afgedwing word. So weer eens, kom ons beweeg in Vader se hartklop in, kom ons beskou hierdie vir 'n oomblik uit die oë van die disippels af. Ek meen, hulle het in die stof saam met Yeshua gestap. Hulle het gesien hoe Yeshua genees. Hulle het gesien hoe hy die Torah gehoorsaam. Hulle het gekyk hoe hy dit uitvoer, terwyl hy al hierdie genesings doen. Kom ek gee vir jou skrif wat dit bevestig. Matteus 10 vers 6. Maar gaan liewer na die verlore skape van die huis van Israel en gaan preek en sê, die koninkryk van die hemel het naby gekom. Maak siekes gesond, reinig melaatses, wek dooies op, dryf demone uit. Julle dit verniet ontvang, verniet moet julle dit gee. Moenie vir julle goud of silwer of koper in julle beurse aanskaf nie. Geen reissak vir die pad, of 2 kledingstukke of skoene of 'n stok nie, want die arbeider is sy voedsel werd. Laat ek net vir jou dit sê. As ons daarna gaan kyk, dan sal ons sien dat Yeshua se opdrag daar in Matteus 28 vers 19, hy sê, soos wat jy gaan, maak disippels van al die nasies, doop hulle in my naam, en leer hulle om te onderhou alles wat ek vir julle gesê het. En as jy teruggaan na daai skrif toe, dan sê hy, jy moet die melaatses moet jy genees. So dis deel van ons opdrag. En ek moet vir dit sê, ek het bietjie gaan kyk, nadat Yeshua opgevaar het na die hemel toe, en sy disippels agtergebly het, is daar spesifieke gevalle,
van die genesing van melaatsheid en wanneer jy gaan kyk, dan sê jy sien, maar die disippels het presies gedoen wat Yeshua gedoen het en sommige goed het amper net so weer uitgespeel, so ja, hulle sou die melaatses genees het. Nou hierdie parasha is Tazaria, hy praat baie oor die suiberingsreëls van vroue na geboorte. Jy weet, mense wil half dink, maar het hierdie vrou dan nou gesondig, ons kyk daarna, en ons kyk ook na melaatsheid, en dan die ander parasha met Sorah, dis in parasha 28 al, verduidelik die wette van melaatsheid. Met ander woorde, watter prosedures moet gevolg word om hierdie oude te verklaar, en hoe om hom dan weer daarna rein te verklaar. En jy gaan sien, Vader se hart is, hoekom wil hy hulle nie daar hê in sy tabernakel nie, hy wil nie, hulle kommunikasie gebreek. Kommunikasie is gebreek op die een of ander manier, né? En Vader wil die kommunikasie herstel hê. Daarom vat hy soveel tyd om so pertinent te sê, onthou dit kom uit sy mond uit. Ons moet nie vergeet nie, ons is nog steeds in die tyd van die tel van die omer, en ja, toe ek nou voorbereid, toe ek nou nogal bietjie gaan kyk na die, jy weet wat ons 2 jaar terug gedoen het, oor die tel van die omer, ek wil jy toch aanhou om dit te gaan kyk. Jy sal sien, nee, dit sal onder hierdie parashas wees, onder hierdie Metzora en Tazaria en so aan. Daar het ons gegaan en vir jou mooi verduidelik wat gebeur in hierdie periode van tyd van die tel van die omer. Iets wat my net opgeval het, ek het dit nie self ondersoek nie, maar ek het iemand hoor sê hierdie week, dat die hele boek van Korintiërs, 1 Korintiërs, Korintien Alef, soos ons hom sal noem, is geskryf in die periode van tyd tussen Pesach en Shavuot. So met ander woorde, hierdie goed was baie op die hart gewees van Shaul, die apostel Paulus, nee. Ek wil toch net hê, nou, om 'n bietjie meer terug te keer na die parashas toe, om vir te sê, jy gaan hier sien, dat Yeshua het nie die vervulling van hierdie opdrag oor melaatsheid, hy het dit nie gekanseleer nie. Dit sou eintlik half belaglik wees om te dink, dis presies wat hy doen, maar dis toch wat vir jou gesê word, nee, hier is nie meer op ons van toepassing nie, die gevolg is, ons weet nie hoe om met geestelike melaatsheid, met die geestelike dinge te werk nie, want ons skryf dit doodeenvoudig af. Wat het hy gedoen? Hy het eerder, wat hy kon doen het, gebring as 'n aanvulling, wat die hart van die Levitiese offers openbaar. Van die eerste disippels af, soos Kefa en Shaul, soos ek gesê het, hulle het verstaan dat Yeshua het nie gekom om die Torah, of om die beginsels van die Levitiese offers, dit wat geopenbaar is, te kanseleer nie, maar eerder dat dit sou werk, om die geregtigheid, die kennis van, en die kommunikasie met Yahweh, wat vooruitgewys het, dan nou ten volle vir ons te openbaar. Hulle self het gesê, kyk nou wat skryf Paulus in Romeine, hy sê, maar nou is die geregtigheid van Yahweh geopenbaar, sonder die Torah, waarvan die Torah en die profete getuig. Kan jy sien, die een sluit nie die ander ene uit nie. Dis Romeine 3 vers 21, as jy wil gaan kyk, wat beteken dit dan nou eintlik? Dit beteken, dat die Torah en die offers is nie afgeskaf nie, alle lering daaromtrent bly steeds geldig, niet omdat daar nie 'n tempel is nie, beteken dit nie, dat die offers nou sommer net verdwyn nie. Maar nou, in Yeshua, sien ons die ryp en die lewende vervulling van die doel waarvoor, jy weet, waarna hierdie offers gewys het. Dit wys na 'n geestelike herstel, wat absoluut eintlik dan op die ou einde die ritueel oorskry. Daai Levitiese offers, die Olah, die Mincha, Shalamim, Khatat, Hasham, is onderrigtaal. Want hy ons gesê, ons praat nog steeds die taal van die tabernakel. Nee? Dis 'n taal wat gebruik is om vir my en jou te laat verstaan waaroor dit gaan. Hulle gee vir my en vir jou die erns van sonde, want sonde word vir jou in die Torah uitgespel. Dit wys vir jou na die behoefte van die nabyheid, jou nabyheid aan Yahweh, en die behoefte wat hy het, dat jy naby aan hom sal wees. Dit vertel vir jou van die versoening, en van dankbaarheid, so dit leer jou al hierdie dinge. Ons is so maklik om te sê, maar dit was net 'n skadu van 'n dieper geregtigheid. Wel, iets gooi die skadu weer, al wat jy nou by uitgekom het, is by dit wat die skadu weer gegooi het, maar die skadu weer bly staan.
Kefa het dit al verstaan, dis in Petrus, nee, toe hy geskryf het, en hy praat hier in Kefa Alef 1 vers 18 tot 20, is 1 Petrus. Omdat julle weet dat julle losgekoop is, nie met verganklike dinge soos silwer en goud nie, maar met die kosbare bloed van die lam sonder vlek en sonder gebrek, die Messias, reeds bestem voor die grondlegging van die wêreld. Kan jy sien, hy praat offertaal, dis wat hy doen. So, ons kan sê, Yeshua is dis nie net bloot 'n vervulling wat die offers nou oorbodig maak nie. Hy is die volmaakte aanvulling wat ewige lewe gee aan die doel wat hulle verkondig het. Die behoefte om in 'n verhouding met Yahweh herstel te word, nie net uiterlik nie, maar ook in die hart. En ek dink dit is baie belangrik daai wat jy sê, want die twee gaan hand aan hand, ons gaan dit sien vandag. Hoe gaan dit hand aan hand? Dit gaan hand aan, jy is heeltemal reg. So, julle sal onthou, so het nou oor en oral, het ons vir julle gesê, die Mishkan, dis nou die tabernakel, is 'n afskynsel van hemelse werklikhede, en dit word vir ons bevestig in Hebreërs 8 vers 5. So, hierdie offers is 'n model van ware verlossing, wat nou uiteindelik in Yeshua geopenbaar is. So, hy kanselleer nie die lering van die offers nie, hy maak dit vir ewig relevant in hulle ware betekenis. Nee, ek kan dit nie genoeg vir jou sê nie, hy maak dit vir ewig relevant in hulle ware betekenis, om ons nader aan die Vader te bring. Dis hoekom ek gesê het, moet nie dink dat ek gekom het om die Torah of die profete af te skaf nie. Ek het nie gekom om dit te kanselleer nie, ek het gekom om dit volle betekenis te gee, en dis kan jy gaan sien, het selfs die vertalers in Afrikaans, in die 83 vertaling, dit het hulle reg gekry. Ja. Nee, dis Matteus 5 vers 17, gaan kyk, wat sê hy daar vir jou? Hy het gekom om dit die volle betekenis te gee, hy het gekom om die offers die volle betekenis te gee. Ons gaan later sien, dat wat melaatsheid aan betref, kan jy sien, there's a reason why he's called the leper Messiah. Jy gaan dit ook sien. So kom ons spring 'n bietjie weg, kom ons kyk, wat sê hierdie parasha alles nou vir ons? Okay, as jy die eerste Aliyah begin het, as jy nou gekyk het, as jy op die eerste dag van die week, wat dan ook Sondag genoem word, as jy dit gelees het, en as jy sien het, wow, maar hierdie Aliyah is nogal 'n klompie verse. Hy was daar van Vayikra 12 vers 1 tot 13 vers 5, 'n hele klompie. En jou hele tema daar gaan oor die onreinheid na geboorte, en letterlik die eerste wette oor die Tsaraat. En dan het jy tweede afdeling, dan gaan het oor die onreinheid na die geboorte. Dis baie spesifiek, Vayikra 12 vers 1 tot 8. En dis hierso by die goddelike mandaat dan inkom, want jy moet weet, Vader het met Moshe gespreek. Hy sê daar vir jou, spreek met die kinders van Israel, dan gee hy vir hom die goddelike mandaat. Hy gee die instruksies oor die rituele toestand van 'n vrou na 'n bevalling. Sy het nie gesondig nie, mense, asseblief, sy het nie gesondig nie. Dis nie 'n sonde om kinders te hê nie. Dan gaan hy aan en dan gaan hy vir jou sê, as sy 'n seun het, as sy 'n seun geboorte gee, dan is daar 7 dae rituele onreinheid, soos tydens menstruasie. Jy praat hier van die wette van die Nida. Hier is 'n belangrike ding wat ek wil hê jy moet van kennis neem. Baie mense wil vir jou sê, dat, weet jy, die besnydenis is nie van vandag nie, jy weet, ek het argumente op argumente gehoor, maar hier, uitdruklik hier in Vayikra 12, sê hy, op die 8ste dag moet die besnydenis op hierdie kind uitgevoer word, die Brit Milah, staan in die Torah. As ons gaan begin om uit te sny uit die Torah uit, wat ons nie van hou nie, gaan jou woord, as jy nog die gedrukte woord gebruik, dan gaan hy gaan hy al hoe kleiner raak. Want ons hou nie daarvan nie, ons haal dit uit. Maar hier is 'n uitdruklike instruksie dat op die 8ste dag moet die besnydenis van die kind uitgevoer word. Met ander woorde, jy praat van 'n kind wat aan Israel behoort. Dan gaan jy sien, daar so 33 bykomende dae in 'n toestand van bloedreiniging. Jy kan 'n normale lewe voer in daai periode van tyd, maar jy mag nie by die tabernakel, by die heiligdom uitkom nie, jy mag nie daar ingaan nie, jy mag ook nie die afgesonderde dinge aanraak nie. En nou vir die interessante, jy weet, as die vrou geboorte aan 'n dogter gee, dan verdubbel hierdie periode van tyd. En daar's nie 'n motief wat in hierdie teks verduidelik word nie.
Ek meen, daar's baie van die rabbies wat nou al baie bespiegel het daaroor, maar hulle stel voor dat dit kan wees, juis omdat sy 'n vrou is, wat ook lewensdraand gaan wees, iewers vorentoe in haar lewe. En dat sy ook deur hierdie bloedreinigingsproses moet gaan. So dis 'n dubbele ding. Maar jy kan hierdie vir jouself kan jy gaan bestudeer. Jy sal sien, ek wil nie te veel in dit ingaan nie, ek wil nie te veel daaroor bespiegel nie. Dis nie die, kom ons sê nie die tema van vandag nie. Die feit is net, hierdie vrou het geboorte gegee, het sy aan 'n seun of 'n dogter, daar's bepaalde reëls wat sy moet doen, en omdat dit 'n Torah van gehoorsaamheid is, dan doen hulle dit dood eenvoudig. Wat jy hier al van kennis kan neem is Vader sê, die kommunikasie tussen my en jou is gebreek as gevolg van hierdie aksie, daar's bloed wat vloei, met ander woorde, daar's lewe en daar's dood, en ek sê nou vir jou, doen hierdie, sodat die kommunikasie tussen my en jou weer herstel kan word. Dit is so eenvoudig soos dit. Jy sal sien, aan die einde van daai suiweringsdae, dan moet die vrou aanbied of 'n lam, jy weet wat geoffer word, dis 'n brandoffer, of 2 tortelduwe, of gewone duwe, as 'n sondoffer, die offer. Vader, voorsien selfs vir die armes. Nee? Ek sê weer, hierdie impliseer nie dat 'n bevalling sonde is nie, maar dat die toestand van bloedvloei, daai ritueel met onreinheid geassosieer is. Nou, ek wil net vir jou baie vinnig, net seker goed sê, hou net vir my net daar waar hy is. Ek het gou voor die tyd, man, daar is soveel goed wat ek altyd met mense wil bespreek. Maar die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, wat jy van kan gaan lees daar in Markus 5. Ek meen, hierdie vrou moes buite, sy is ook deur hierdie ding, sy het aanhoudende bloedvloei gehad, so sy kon nie in die gemeenskap inkom nie, maar sy kon ook nie in die tempel verskyn nie. Kan jy dink, sy was vir 12 jaar lang, was sy in hierdie onreine toestand gewees, en weet jy, iemand het dit eendag beskryf dat sy letterlik sê maar in 'n grot buitekant die stad gewoon, en dan het haar kinders vir haar kos gebring, en dan moes hulle dit vir haar neersit, en dan moes hulle pad gee, hulle kon haar net op 'n afstand sien, maar hulle kon vir 12 jaar lank nie met haar deel hê nie. Maar dan gebeur daar iets in hierdie vrou se lewe, sy hoor van hierdie rabbi wat kan genees. Sy het hierdie genesing, het sy begeer, gaan lees dit, hoekom het sy dit genees? Hoe weet ek sy het dit begeer? Wel, hoeveel dokters het sy nie eintlik gesien nie? Hoeveel het sy nie eintlik gesien aan die einde van die dag nie? So sy die begeerte gehad, toe hoor sy van hierdie rabbi. Toe sy van hierdie rabbi hoor, het sy daardie woord wat sy gehoor het sy geglo. Nee? Sy het geglo dat hy haar sal kan help. En toe het sy op grond van dit wat sy gehoor het omtrent hierdie rabbi, het sy opgetree. En omdat sy opgetree het sy genesing ontvang. En omdat sy die genesing ontvang het sy 'n getuienis gehad. Ok, so ek wil net gou met jou daai gedeelte dan nou deel. Ons stel op by die goddelike mandaat, wat in Vayikra 12 vers 1 uitgespel is. Verder het Jehovah met Moshe gepraat en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê, as 'n vrou swanger word en 'n seun verwek, sal sy 7 dae lank onrein wees, soos in die dae van die onreinheid, as sy onwel is, sal sy onrein wees. En op die 8de dag moet hy aan die vlees van sy vooruit besny word. Presies dit wat jy nou gesê. Ja. Dan moet sy 33 dae in die reinigingsbloed bly. Aan niks wat afgesonder is, moet sy raak nie. En in die afgesonderde plek mag sy nie kom nie. Totdat die dae van haar reiniging verby is. Maar as sy 'n dogter verwek, sal sy 2 weke onrein wees, soos by haar maandelikse onreinheid. Dan moet sy 66 dae in die onreinigingsbloed bly. Die reinigingsbloed bly, skus. En as die dae van haar reiniging in die geval van 'n seun of 'n dogter verby is, moet sy 'n jaar oud lam as brandoffer en 'n jong duif of tortelduif as sondoffer bring, na die ingang van die tent van byeenkoms, na die priester toe. Hy moet offer voor die aangesig van Jehovah en vir haar versoening doen, dan sal sy rein wees van haar bloedvloeiing. Dit is die Torah
van haar wat verwek in die geval van 'n seun of 'n dogter. Maar as sy 'n lam nie maar kan bekostig nie, moet sy 2 tortelduwe of 2 jong duwe neem, een as brandoffer en een as sondoffer, en die priester moet dit vir haar versoening doen. Dan sal sy rein wees. Nee, Maar kom ons kyk wat sê Lukas 2 vers 21. Hier is nou Maria, né? Dis nou die moeder van Yeshua waaroor hier gepraat word. Die naam wat die boodskapper gegee is voor sy verwekking in die moederskoot, dis nou Yeshua. En nadat die dae van haar reiniging, Miriam se reiniging, volgens die Torah van Moshe vervul was, het hulle hom na Jerusalem geneem, om hom aan Jahoua voor te stel, soos geskryf is in die Torah van Jahoua. Elke manlike kind wat die moederskoot open, sal afgesonder vir Jahoua genoem word. En om die offer te gee volgens wat gesê is in die Torah van Jahoua, 'n paar tortelduwe of 2 jong duwe. Nee, ek wil nou gou vir jou hierso sê. Jy weet, hy sê daar die Torah van Moshe, dan vers 22, en dan is hy selfde Torah, is die Torah van Jahoua, dan sien ons weer 'n bietjie verder hier in vers 24, dis die Torah van Jahoua. Ek noem hierdie ding om vir jou te sê, weet wat, daar's mense wat deesdae probeer om 'n onderskeid te maak en te sê, maar dis Moshe wat hierdie dinge gesê het. Nee, die Torah van Moshe en die Torah van Jahoua is een en dieselfde. So, hierdie het ook natuurlik so 'n bietjie van 'n gesprek vanmôre tussen my en my vrou uitgelok, want ek het nou vir haar iets gesê, en dit is dat, weet jy wat, gaan net vir my terug na daai skrif toe, dit is so mooi. Waarom Die vorige skryf hier, gaan net vir my terug na daai skrif toe. Sy sê, hulle het hom na Jerusalem gebring, Ja. nee, om hom aan Jahoua voor te stel. Ja. Goed, gaan nou vir my aan na die volgende skrif toe. Ok, so jy kan nou sien, daai prentjie sê dat vir jou, daar is die babatjie, daar is die duifies, dit word vir jou uitgelig. Waarom is hierdie opdrag? Ek wil reg eintlik vir jou voorstel gaan doen bietjie meer ondersoek. Jy het gesien, daar's bloedvloeiing betrokke, dis iets wat te doen het met lewe en dood, en dit maak dat sy nie voor Jahoua kan verskyn nie, en sy mag nie aan die afgesonderde goed raak nie. Maar die punt is nadat sy hierdie aksie verrig het, dan is haar kommunikasie met Jahoua herstel. Sy mag weer voor Jahoua verskyn, en dis wat Miriam, die vrou van Josef, dan nou gedoen het. Sy het Jahoua se instruksies uitgevoer, presies soos wat Jahoua dit omtrent so 1300 jaar terug vir Moshe gegee het. Dis in die Torah, die gesproke woord, wat Moshe neergeskryf het. Nou, wat was die gesprek wat ek en jy gehad het? Jy sien, die daad van geboorte is een van vreugde en saligheid, maar die vrou beskou haarself daarna as onrein, en dit verhoed haar met tabernakel binne te gaan. Nou, om hierdie menslike reinheid te herwin, bring die vrou die offers om weer net haar waardigheid te hernie, en jy kan sien dat dit 'n daad van haar eie wil is om dit te kan doen. Nou, So wat daai skrif nou eintlik gesê het, né? Miriam, want dit was my vraag aan hom gewees, want daar word gesê, sy het die Torah uitvoer, sy het gesorg dat hy besny is, sy het gegaan na die tempel, sy het die offer gebring, sy het Yeshua voorgestel. Ek hou daarvan, sy het aan Jahoua voorgestel. Ja. So, maar dit is mos nou die toewyding, né, wat met 'n kind gebeur. En hy sal baie keer, of vir altyd, sal as ons 'n toewyding doen, dan sal hy hierdie kind, hy sal die kind vir die pa gee en sê, wy hierdie kind toe. Ja, met ander woorde, by 'n inseëning, dan moet die vader die kind oplig voor Jahoua. Dis presies hier waar hierdie ding uit die skrif uit dan nou kom, om te sê, maar jy stel die kind aan Jahoua bekend. Ja. Dit is nou nie asof hy nie geweet het nie, maar jy kan sien, is vir my so 'n mooi aksie, want ons het dit gedoen. So daar is ook vir my onderskeid tussen die bekendstel, sy het gesê, sodat sy, hulle
Yeshua aan jou kan bekendstel. En my vraag aan jou was gewees, maar waar's Josef in hierdie hele storie? Moenie so hastig wees nie, want toe kom Shimon, die profeet eers, en hy vat hierdie kind en hy bless hom, hy seën vir hom, en toe sê my vriende, maar waar op aarde is Josef? Moes hy dan nou vir Yeshua oplig, of wat moes hy dan nou doen? En dit het ons gekos teruggaan na die skrif toe, om te gaan kyk wat het hier gebeur, en die volgende lees ons in Lukas 2 vers 27. En hy het deur die Gees in die tempel gekom, en toe die ouers die kindjie Yeshua inbring, om met hom te doen volgens die gebruik van die Torah. Kan jy sien, die ouers het dit gedoen. Josef was nie afwesig nie. Hy was nie afwesig nie, maar sy moes die reinigingsoffer doen. Jy moet die onderskeid maak tussen die twee. Nee? Maar dit is 'n baie mooi ding om te doen. Ek kan vir jou sê, is eintlik 'n baie geweldige geestelike en emosionele ding wanneer dit doen. Ek het dit al gedoen, en dan het ek vir die ouers gesê, en vir die wat dit bywoon, skryf jou seëning net neer op hierdie papiertjie, want jy weet, dit is deel daarvan. Dit is 'n baie moeilike ek wil net sê, nie moeilik nie, maar dit is 'n baie emosionele ding om te doen, om hierdie kind te seën, en jy weet, in hierdie groep is ons gebless hierdie week met nog 'n enetjie wat bygekom het, en ons bless vir Eloise, hulle ook. Klein Elena. Goed, nou so die tweede deel dan nou van hierdie eerste alia nog steeds, dit gaan nou oor die inleiding tot die wette van die Tsarat. Nee, ek sou vir sê, dit klink so heel, as het daar klomp regse reëls is rondom hierdie ding. Kom ons kyk of ons dit so 'n bietjie uit mekaar uit kan haal, en bietjie meer van mekaar kan sê, wat presies is hierdie Tsarat? Wat is dit? Jy sien, want, en ons het nie verlede baie daaroor gepraat, dit is nie Hansen's disease nie, dit is verkeerdelik eintlik vertaal as melaatsheid, maar ons noem dit nou maar melaatsheid of Tsarat. Dit is 'n geestelike toestand wat sigbaar word op jou vel, in jou klere, of dalk in jou huis se mure. En dit dui op wanorde in jou afgesonderdheid. Dit is nie net blote fisiese infeksie nie. Dit dui op 'n wanorde in jou afgesonderdheid tot jou. Dis waarop dit wys. Kan dit vandag nog gebeur? Dis sien nou soos 'n aanvanklike diagnose prosedure, as 'n man op die vel van sy vlees 'n swelsel of 'n uitslag of 'n blinkkol het, hou hierdie blinkkol ding net 'n gedagte. Ek het hom so 'n bietjie meer uitgelig hier aan die einde. Dan moet hy na die priester gebring word. Dis die enigste een wat hom kan diagnoseer. Dis die priester ondersoek. Hy kyk na die kleur van die hare, of dit wit geword het. Hy kyk bietjie dieper, hy kyk so ver as wat hy kan, en dan maak hy 'n voorlopige diagnose. As dit nie duidelik is nie, dan wag hy vir 7 dae, al hierdie goed is in kwarantyne, en na 7 dae, dan kyk hy of daar 'n verdere verspreiding is, en dis meer. Die idee is nie om vir jou die presiesheid van hierdie prosedure te gee nie. Die idee is om vir jou te sê, hoorie, maar daar is dinge waarna gekyk moet word. Hierdie proses is stadiger, dis versigtig. Onreinheid is nie 'n ding wat sommer net haastig verklaar moet word nie. Die Cohen tree op as 'n geestelike regter, nie net as 'n dokter, of hoegenaamd nie as 'n dokter. Nee, hierdie Tsarat, dis 'n velonreinheid of 'n melaatsheid. Hy kan in verskillende forme voorkom, en hy het verskillende wette wat dit hanteer. Kan 'n wit kol op die vel wees met wit hare wat die hele liggaam bedek, of dit kan reeds jy kan iets sien in 'n plek wat reeds herstel het, waar die ontsteking weer voorkom, maar die Cohen doen hierdie inspeksie om vas te stel of dit die geestelike melaatsheid is, en of dit net 'n eenvoudige veltoestand is. Want soms is die toestand onduidelik, hoor, en dit gaan, jy gaan maar die 7 dae gebruik om vas te stel of dit werklik die Tsarat is, en of dit maar net 'n onskuldige veltoestand is. Hierdie siekte, hierdie Tsarat, dit manifesteer op die vel. En ons gaan meer praat oor die vel, en ons het in die verlede al gepraat oor hierdie vel. Wys vir jou hoe belangrik is hierdie ding. Dit kan baie ongemaklik wees. Dit gaan jou hele sosiale lewe kan dit beïnvloed. So ja, dit kan jou waardigheid aantas. So ons het nodig om te kyk daarna. So kom ons kyk wat sê Vayikra 13 vir ons. Verder het Jehova met Moshe na Aaron gepraat en gesê,
As 'n mens in die vel van sy vlees 'n swelsel of uitslag of ligte vlek het en dit in die vel van sy vlees 'n plaag van melaatsy word, moet hy na die priester Aaron of na een van sy seuns, die priesters, gebring word. En die priester moet na die aangetaste plek in die vel van die vlees kyk. Nou, wat vir my hier opgeval het, is dat enige priester nie, hy sê baie duidelik daar, dit moet uit die lyn van Aaron uitkom, sien jy? Ek het dit nie van tevore opgemerk nie, maar dit maak het vir my baie duidelik. En wat vir my interessant was, kan ek net hierdie ingooi, is dat ons het nou goed gekyk ter voorbereiding van ons opgaan na die berg toe nou volgende week, en daar is so baie wat vir jou sal sê, daar is nie meer enige leviete of uit die lyn van Aaron nie, en ons het afgekom op mense in Israel wat uit die lyn van Aaron is. Inderdaad. Ja, so ons kan dit bevestig. Ja, maar weer eens, jy gaan altyd sukkel met die idee, daar is nie 'n tempel nie, so die offers kan nie gebring word, wat saam met hierdie hele parasha gaan nie. Maar ons sien, nee, ek wil net teruggaan na daai gedeelte toe, want ek wil net vir jou daarop wys, dat Yeshua die genesingsproses gedoen, so hy hierdie melaatses het hy genees, maar dan het hy hulle na die priester toe gestuur. Dis hoekom ek het vir jou wou uitlig oor die hele idee van Aaron en sy seuns, wat die priesters is. So, hy genees hierdie melaatses, maar dan stuur hy hulle na die priester toe, so dat hy, dis nou hierdie voormalige melaatse, sy gawe volgens Moshe, wat hy moet bring. Nee, met ander woorde, hy moet hierdie offer bring, of die lam, of hy moet die duifies bring. Hy moet dit bring, hy moet die Torah nakom. So Yeshua wys hom daarop, kom die Torah na. Maar wat interessant is, hier, ons is geneig, of so het ons geleer, om te sê, maar die hoofpriester, Yeshua, sal dit nou doen. Maar hy is nie uit die stam, of uit die bloedlyn van Aaron nie. Hy is nie uit die stam van Aaron, en daarom het ons het verlede week het ons ook verwys na sy priesterskap. Of is hy dalk? Jy weet, en ja, maar waarom hy dit gedoen het, hier die ding is baie belangrik vir my en jou om te weet, want as ons dan nou deel is van 'n royal priesthood, wat deel is van die 12 stamme van Israel, en ons hierdie werk moet doen, en ons dan die ruach ontvang om die werk te kan doen, dan moet ons verstaan waaroor dit gaan. Maar kan jy sien, dat net omdat Yeshua uit die stam van Juda, uit van die nageslag van Dawid, nee, gevul met die Ruach HaKodesh. Hy doen priesterlike werk, sekere priesterlike werk, maar hy negeer nie net dood eenvoudig die halaga nie. Jy gaan dit sien. Hy doen dit nie. Kom ons kyk wat sê die volgende vers. Lukas 17 vers 11. En op sy reis na Jerusalem het hy deur Shimron en Galilea gegaan. En toe hy in 'n sekere dorp ingaan, kom 10 melaatse manne hom tegemoet, wat op die afstand bly staan het. En hulle het hul stem verhef en gesê, Yeshua, meester, wees ons barmhartig. En toe hy hulle sien, sê hy vir hulle, gaan vertoon julle aan die priesters. En onderwyl hulle weggaan, het hulle rein geword. En een van hulle, toe hy sien dat hy gesond was, het omgedraai en Elohim met 'n groot stem lof toegebring. En hy het op sy aangesig neergeval by sy voete en hom gedank, en hy was 'n Shemoroniet. 'n Samaritaan met ander woorde Samarita. Toe antwoord Yeshua en sê, het 10 nie rein geword nie? En waar is die 9? Was daar niemand onder hulle te vind wat omgedraai het om Elohim lof toe te bring, behalwe hierdie vreemdeling nie? En hy sê vir hom, staan op en gaan, jou geloof het jou gered. Nou hierso kan jy al klaar sien, 9 van hulle het 'n attitude. 9 van hulle het 'n attitude, en 'n attitude wat hulle in die eerste plek in hierdie probleem ingebring het. Kom ons noem dit wat dit is, né? Hulle het 'n houdingsprobleem. Goed, so ek sê weer, jy weet, ek wil net hierdie ding oor hierdie 9 wil ek nou vir jou verduidelik. Want jy kan sien, hulle harte is nog nie reg nie. Entitlement dalk,
wat sê, wel, weet jy wat, ek is geregtig daarop, dankie, ek het rein geword, maar ek het nie nodig om te gaan dankie sê nie. Baie van ons probleme is dat ons Vader nie dank vir dit wat hy doen nie. Hy stel dan 'n dankoffer in, dat ons dit kan doen. Hierdie ouens, goed, nou is hulle op pad na die priesters toe om hulle self te gaan vertoon. Dit was eintlik so half en half daarop neergekom. Jy weet, dat ek afgegaan het oor hierdie skapies, jy weet, he leaves the 99, jy weet, om my te kom soek, en daai tipe van ding, en ek sê, ag, dis 'n wonderlike ding, ons sing dit so lekker, daar is so mooi liedjie daaroor, so mooi, he leaves the 99, al daai, en alhoewel dit mooi is, wil ek vir sê, hoekom is jy nommer 100? Hoekom het jy, wat die skaap is bokgedrag, wat die hele tyd jou eie weë wil volg? Waarom moet daar soveel aandag aan jou gegee word? Is dit nie tyd dat jy die bokgedrag laat staan en skaapgedrag aanleer en deel vorm van die liggaam nie, want dis deel van die probleem wat 'n mens het, is jy wil die hele tyd buite die kamp wees, jy wil net anderster wees. Waarom wil jy nie, ja, ons is dankbaar, die 100 is nou weer by mekaar. Maar waarom wil jy nommer 100 wees? Waarom wil jy die afdwaler wees? Waarom wil jy die een wees wat meer aandag wil hê? Waarom? Waarom moet jy, die 99 word nou in gevaar gestel, hulle moet alleen bly, terwyl na jou gesoek word. So met ander woorde, alhoewel ek ten gunste is daarvan gaan soek, daai ene wat afgedwaal het, gaan jy sien, dat Yeshua, die melaatse, net nou, daar skryf ek op, ernstig aangespreek. So, ja, ons wil nie nommer 100 wees nie, jy wil nie, jy wil deel wees van die liggaam, jy wil deel wees van die kudde, van die Messias. Goed, kom ons gaan terug, as jy so swelsel het, dan het jy hierdie veluitslag, dit is nie 'n siekte nie, dit verteenwoordig 'n geestelike merk, maar dit is vir jou, wat het gekry het, 'n wake-up call. Dit kom gewoonlik voor as gevolg van lashon hara, boosheid wat uit jou mond uit voorkom. Hoor jy dit? Ek gaan dit 2 keer sê, mag ek maar. Jou vel vertoon dit wat jou siel weier om te bely. Sure. Jou vel vertoon dit wat jou siel weier om te bely. Dink hoe staan dit in die gees. Dus, hierdie geaffekteerde persoon gaan sien 'n priester, nie 'n dokter nie. Dis nou die ou wat jou nou gaan ondersoek. Hoor jy? Hierdie is my ernstig. Jou vel vertoon wat jou siel weier om te bely. En wat het dit tot gevolg? Weereens, die ou wat jou gaan ondersoek, hy bring nie genesing nie. Al wat hy moet doen is, hy moet discern. Hy moet onderskei wat is aan die gang hier. En sy onderskeidingswerk het te doen daarmee dat hy die heiligheid of die afgesonderdheid van die geloofsgemeenskap waarbinne hierdie persoon beweeg, dat hy dit op die hart het. Dit is die priester se roeping om dit te kan doen. Dit is sy werk. Hy beskerm jou as 'n afgesonderde spasie. Jy kan nie in daai spasie van die tabernakel ingaan met hierdie melaatse vel van jou nie. So hy het nodig om jou na 'n spasie toe te stuur. 'n afgesonderde spasie buite die geloofsgemeenskap, né? Ons sê mos so maak, give me some space. Hoor nou mooi. Hierdie gaan oor jou fisiese en jou geestelike gesondheid. Hoor my mooi as ek vir jou sê, om tamei, om onrein, onsuiwer verklaar te word, dit beteken nie jy word verwerp nie, daar's reëls, nou moet jy moet nou gaan leer, hoe moet jy terugkom, want jy word nou buite die kamp geplaas, en wat is die pad, die priester begin jou op die pad sit van herstel, maar om dit te kan doen, het hy nodig om jou af te sonder, jou buite die kamp te gaan sit, sodat jy kan begin met jou teshuvah, want jy keer terug. Teshuvah gaan beteken, jy gaan 180 grade draai maak, van dit wat in die eerste plek hierdie ding op jou vel laat kom het, en jy gaan terugkeer na Yahweh toe en sy weer. Jy sien, ek sê weer, wat is dit om in ballingskap te wees, is om buite die kamp te wees, en dan net, ek wil net, jy moet soms so jou agterkop in gedagte hou, Yeshua was tereggestel buite die kamp. Wat is dit wat hy namens jou op hom geneem het, en dan gaan jy begin sien hoe Jesaja 53 vir jou meer lewendig begin raak, want hy het nie net jou liggaam gered nie, en hy het nie net jou gees gered nie, hy het jou siel ook gered,
En dis tyd dat ons siel skoonmaak, ons emosies en ons wil en ons denke en sê, wat ook al daarin is, ek onderwerp dit, ek neem dit gevange en ek onderwerp dit aan Yeshua. Die skrif sê dit vir jou, dis wat ons moet doen. So hoor nou mooi, so jou terugkeer uit van buite die kamp is uiteindelik, raak dit 'n feestelike gebeurtenis van, dis 'n wedergeboorte wat hier gaan plaasvind, maar kom, laat ons nie dinge vooruitloop nie, ons gaan net by daai gedeelte kom. Goed, hier het ek vir jou prentjie gegee van die kamp, nee. Jy kan sien in die middel van daardie kamp het jy die tabernakel, dis waar Elohim, waar hy woon, maar hy woon ook in wat sê die pers, en geel en groen en blou, hy lewe binne in daai kamp, dis waar binne hy leef. Maar om buite die kamp te wees, is hierdie gedeelte hieronder, en jy is nie daar binne nie, en dis waar jy hoort. Hy wil hy stel hierdie reëls in, so dat jy kan plan maak om te teshuva. Hy maak dit vir jou moontlik met al die prosedures, dat jy weer kan terugkeer, want dit is sy vaderhart. Dit klop vir jou, maar hy gaan ook nie toelaat dat jy sonde in die kamp inbring nie, dat jy die ander mense daarmee gaan besoedel en besmet nie, en ook nie sy heiligdom gaan kom aantas nie. En dit behoort regtig 'n wake-up call vir ons almal te wees. Lukas 5 vers 12. En terwyl hy in een van die stede was, kom daar 'n man vol van melaatsheid. En toe hy Yeshua sien, val op sy aangesig, smeek hom en sê, Meester, as u wil, kan u my reinig. Daarna steek hy die hand uit en raak hom aan en sê, ek wil, word gereinig. En dadelik het die melaatsheid hom verlaat. En toe gee hy hom bevel om dit aan niemand te vertel nie, maar sê hy, gaan vertoon jou aan die priester en offer vir jou reiniging, soos Moshe voorgeskryf het, vir hulle tot 'n getuienis. So ons sien dat Yeshua het nie die Halakha verontagsaam nie, om die waarheid te sê, hy het dit geëer, net soos wat hy die Torah op ander plekke ook geëer het. Hy gee lering in die sinagoge, hy gaan op na die tempel 3 maal 'n jaar, hy hou al hierdie feeste. Wat doen Yeshua met die Torah? As jy gaan kyk, nie presies wat jy daar lees. Hy vervul die Torah deur lewe daaraan te gee. Hy wys ons hoe die Torah werk deur lewe daaraan te gee. Ek en jy is disippels. Ons moet die Torah vervul deur lewe daaraan te gee. Dit is nodig om ons take op te neem. So, weer eens, ons het gesien, hier het ons die Tsarat, hier het ons nou uiteindelik by die tweede parasha uitgekom. Ek moet vir jou sê, ek dink ons gaan vandag deur almal van hulle, Aliyah. Ja. Ek dink Tweede parasha, tweede Aliyah. Nee, eerste parasha, maar die tweede Aliyah. Ons is nog steeds besig hier daarby by Vayikra 13, kan jy glo. Nou gaan hy vir jou vertel, jy weet, dit kan selfs in jou baard gevind word en dis meer. Ek gaan nou vir jou bietjie meer detail daarvan gee, maar jy gaan sien, ons gaan aanhou hier in die tweede Aliyah van hierdie parasha Tazria, gaan ons voort om te praat oor dieselfde onderwerp as wat in die eerste deel was. Hy is in 3 dele, hy is in 3 dele gedoen. Jy gaan sien, dit lyk alles na enkele onderwerp, maar daar is skeidings in hierdie aliyahs, in hierdie leesafdelings, en is doelbewus gedoen. Nou iets wat baie interessant is dat die eerste 3 aliyahs altyd eindig met 'n vers wat die persoon suiwer verklaar. Kan jy sien wat is op Vader se hart? As jy gaan kyk na daai aliyahs, dan sien jy, hy wil hierdie persoon moet suiwer, hy moet tahor wees, hy moet nie tamei wees nie, hy moet nie onrein wees nie. En dit leer vir my en vir jou, dat as ons geleentheid het om die positiewe kant van dinge te sien, ons daarop moet fokus. Nee? Dis 'n baie interessante kwessie daai. Is dat, het enige iemand al regtig so daarop ingekyk om, hoe is hierdie leesgedeelte, daar's 'n spesifieke rede, hoekom dit nie 'n vers meer is of 'n vers minder is. Presies. Ja, precies. Baie interessant. So ek en jy het nodig om as priesters te kyk na die positiewe kant. Ons het nodig om te fokus op suiwerheid en verbetering. Eerder as baie maklik, weet, ons is altyd hierdie stories, ons is altyd hierdie dinge wat ons sê, ons vergeet dat hulle die kamp verlaat, as gevolg van dinge wat ons sê en dinge wat ons doen, en
dan doen ons dit uit selfregverdiging uit ook nog. Dis nie waarvoor ons geroep is nie, ons is geroep om die compassion van 'n Yeshua te hê vir 'n melaatse. Dis waarvoor ons geroep is, ek en jy, almal van ons is geroep om hierdie ding te doen. Jy sien, ons moet gaan kyk na die vel. Ons het verlede week hieroor gepraat, ek gaan weer hieroor praat, want wat jy nou hier gaan sien is, hier het jy gesien dat Adam en Eva is na Jahweh se beeld gemaak, en hulle is bekleed met lig, en dis die woord or. Dis 'n alef, en 'n waf, en 'n resh, né? Maar, as jy na die volgende ene toe gaan, dan gaan jy sien, dat na die sondeval, toe is hulle nog steeds met or bekleed, maar jy spel hom nou net anderster. Nou is dit 'n ayin, 'n waf, en 'n resh. En die ayin is die oog, en die waf is die konneksie, en die resh is die kop, so die oog is met die kop gekonnekteer, en ek sê nou vir jou, dit wat jy sien, is dit wat die probleem veroorsaak, want as jy teruggaan, of as jy na die volgende ene toe gaan, dan sê jy sien, dat daar so het jy weer die alef, en die waf, en die resh, met ander woorde, jou oog is gefestig op die lig. Kan jy nou sien? Met die ander oor is jou oog gefestig op verstandelike kennis. Verstaan jy waar die verskil is? So dit word belangrik, dit wat jy sien. So daar is 'n verskil, en dit is letterlik 'n lekker verskil wat hier inkom. So die oor begin met 'n alef, en dit wys na wie is die een wat gevul is met lig. Is die meester. So jou oog moet op Yeshua wees, jy moet op die lig gefokus bly. As jy op jou kop gaan gefokus wees, as jy die verkeerde oor het, nie die ou vel afgegee het, verbrand het daar by die brandofferaltaar en vir die Vader gegee het en die lig op jou geneem het nie, dis daar waar die probleem inkom, dan begin jy jouself oopmaak vir hierdie melaatsheid. So weer eens, Yeshua sê, ek is die lig van die wêreld. Ons sien in Spreuke 6 vers 23, for the commandment is a lamp, the Torah is a light. So, hoor my mooi, een van die heel eerste lesse wat ek geleer het as 'n bekeerling, as 'n rookie, het ek die volgende gehoor, wat jy sien en wat jy hoor, word wat jy dink. Dit word wat jy glo, dit word wat jy sê, en dan word dit wat jy het. Dit gebeur. Wie jy is. Ja, en nou kan jy dink, kies jy om die ayin te gebruik, of kies jy om die alef te gebruik? En ek sal nou vir jou sê, moenie op jou eie wee staat maak nie, né? Laat jou wee aan jou wil oor, en hy sal dit laat geluk. Jy verstaan my ding. Onderwerp jou wee aan die lig, nie aan jou eie denke en jou eie smartheid nie, né? Moenie dit doen nie. Goed, kom ons gaan aan. So, hierdie is nou nogal baie insiggewend as mense die ding verder gaan opbreek, nee. Daai letsel wat jy daar gaan opdoen, as jy kyk na die linkerkantste ou, dis die ou wat ongehoorsaam is, en die ou regs gaan vir jou sê, dis hoe ou lyk wat gehoorsaam is. Maar die woord wat jy daar gaan kry vir letsel is sapaghat. Sapaghat, jy spel dit S-A-P-P-A-C-H, afkapping A-T-H. En daai letter spel samech, py, get, taf. So die py is die mond, nee. So jy gaan vreesagtig geheg wees aan jou mond, dis hoekom jy daar letsel het. Jy is vreesagtig geheg aan jou mond. Die letsel vertel vir jou liggaam vertel vir jou waar jou probleem lê. En die bohemet, dis daai verligting, nee, hy sê, daar's 'n blinkkol op jou, daai blink gedeelte, nee, dit gaan saam met al hierdie letters wat dit vir jou sê, daai prentjie sê, die 4 letters, hy sê, dis 'n huis, die byt, dis gebroke, die begin, en daar's 'n teken. So, eintlik sê hy, hierdie letsel vertel vir jou, daar's 'n gebrokenheid in jou huis, wat beteken dat dit op jou vel uitslaan, en jy is buitekant daardie huis. Sure. So, jou gebrokenheid, baie mense dink nie ons is gebroken nie, hulle dink, ons is so geregtig, weet, ek en my brein, ons doen hierdie dinge, met hierdie hande, ons hierdie en, ja, nie weer hoog, met ander woorde, hulle neem die eer wat Jahweh toekom, neem hulle vir hulle self. Goed, kom ek vat ons 'n klein bietjie verder, jy sal ook sien dat die Hebreëse woord vir vlees is basar. Basar beteken ook om die goeie nuus te bring, maar as jy tsarat het, dis nie goeie nuus nie.
Nou moet jy uitroep om vir mense te sê, jy is onrein. Selfde vel wat jy so op staat gemaak het, so oor wat die goeie nuus moes bring, moet jy nou gebruik om dit te kan doen. Nou daar gaan jy nou sien, hierso word die ondersoek nou vir jou baie mooi uitgespel, né? Die priester sal na 7 dae kyk, en ek gaan nie weer deur dit alles gaan nie, as jy wil sal ek daai vir jou stuur, dat jy dit net lekker kan ondersoek, maar kom ons kyk net, né? Hy ondersoek, jy gaan sien, dit gaan oor waarneming en geduld, geestelike oordeel, moenie vinnig plaasvind nie, jy moet tyd gee, jy moet kyk of hierdie ding ontwikkel. Jy moet kyk of daar 'n uitbreiding is wat gaan dui op 'n interne probleem, want jy sien, dis die probleem met sonde wat binne in jou is, hy het 'n manier om te snowball. Hy het nodig om 'n baie akkurate diagnose te gee, so hy as 'n leier, moet die nodige discernment hê, hy moet die onderskeidingsvermoë hê om korrek te oordeel tussen wat is rein en wat is onrein. Want die volledige transformasie is wat ten doel is. So, dit alleenlik as hy behoorlik onderskei het, dan gaan jy sien, dit kan help tot die genesing, die uiteindelike genesing. En hy moet natuurlik ook by die toestand van die hart uitkom. Want dit maak saak. Want jou reinheid of jou onreinheid is iets wat weerspieël word van jou geestelike toestand, is nie net jou uiterlike voorkoms nie, né? So, ek sê weer, hierdie is heeltemal 'n geestelike benadering. Hierdie siekte is iets wat jou gaan laat skaam voel. Hy behoort jou te laat skaam voel. En dit leer ons dat jou waarde herstel moet word. Jy moet weer teruggebring word na die beeld van Elohim. Die goed wat jy jouself so met jou mond mee besoedel het, wat op jou vel nou uitspeel. En 10 ander besoedel het. 10 alhoewel jy nie sommer iemand sal, jy weet, dit is nie 'n aansteeklike ding nie, maar jy kan ander ook so affekteer dat hulle begin met dieselfde goed as jy te sê. Ons weet mos nou hoe werk massabemarking en die goed deesdae. So jy kan ander met jou sieninge en wat ook al affekteer, en dit veroorsaak dat jou hele geloofsgemeenskap kan naderhand melaats wees. Ja. So, maar jy gaan hier sien dat dit begin vir jou ook wys dat jy weet, jy moet na jou klere kyk, want hierdie ding begin in jou huis. Jy sal dit aan jou mure sien, jy sal dit aan jou klere sien, en dan gaan jy dit uiteindelik op jou vel sien. Hoeveel meer wil jy hê, moet Jahweh vir jou tekens gee oor wat is jou interne probleem. Goed. Ons kyk wat sê Romeine 13, dis Romeine. Maar bekleed julle met die Meester Yeshua die Messias en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie. Omdat as jy dit doen, duideliker kan ons vraggies nie dit kry. Ja. Definitief nie, né? En so kan jy dan nou sien, wat is jou praktiese toepassing? Ons het vir jou klompie foto's daar so gegee, allerhande onsmaaklike uitslaan, né? Wat is die praktiese toepassing hier? Jou emosionele en jou geestelike littekens, jy weet, dit verg dat jy dit voortdurend moet hersien. Maar weet net dit, nie alle geneesde trauma is 'n teken van outomatiese reinheid nie. Die leierskap, by die priester is nou hier, hy moet met geduld en barmhartigheid moet hy optree, en hy moet regtig dit baie goed ondersoek voordat hy 'n uitspraak gee. Want afgesonderdheid is 'n dinamiese ding. Dit kan verbeter, dit kan agteruit gaan. Alles hang af van watter verandering plaasvind. Nou weer eens, Yeshua het nie net fisiese wonde genees nie, maar hy het ook die geestelike integriteit herstel. Kom ons kyk na Matteus 8 vers, ek dink is hier waar hy nou kom. Ekskuus, ek moet eers vir jou hierdie net verduidelik. Daai kolle wat jy daar sien, daai wit kolle, is die woord Laban, en jy spel dit Lamet byt nin. Lamet is om te leer. Byt is die huis. Die nin gaan die erfgenaam van die troon vir jou sê, kom ons sit alles by mekaar, en dan sê hy eintlik vir jou, as jy wil ontslae raak van hierdie ding wat op jou vel uitspeel, dan moet jy gaan leer by die huis van die erfgenaam van die troon. Sure. Jy moet die Torah gaan leer by die huis van die erfgenaam van die troon.
Weereens, jy gaan sien, jy moet gaan kyk na, as daar 'n rooierige wit swelsel op die seerplek verskyn het. Dis nog net al die uitspellings daarvan. Dis presies wat hy doen. Maar jy moet gaan kyk, hoe lyk die wonde, en dan, ek meen, Hierdie is maar eintlik net opsommend van wat jy nou alles presies gesê het. Ja, ek dink so. Dink jy gaan nou terwille van tyd weer deur dit gaan nie. So, daai prentjie was vir my so oulik gewees, jy weet, bring die 2 duifies. As dit alles wat jy het, dan is dit al wat jy het. Goed. Nou het ons dan al gevorder tot en met die 4de alia, kan jy glo. En weer eens, ek sê, as ek dit moet opsom, as dit in jou hare is, as dit in jou baard is, kan jy sien die volgende ene, want ek meen, dis ook moet geskeer moet word wanneer die herstelproses moet gebeur. As jy na die volgende een kyk, dan sien jy daar die hare word ondersoek, jy kan sien die baard word ondersoek. Dit het alles 'n geestelike betekenis. Maar weer eens is dit ook 'n kwessie van ons moenie volgens die voorkoms oordeel nie. 'n Vlek op die kop is nie outomaties onreinheid nie. Ons het dit net nou gesê. Geestelike leierskap vereis onderskeiding. Nee, want hierdie suiwering is nie net intern nie, maar dit moet ook dui op 'n nuwe lewe wat nou gaan kom. Kom ons kyk bietjie na Markus 1 vers 40 tot 42. Ek wil net hê jy moet... En daar kom 'n melaatse na hom toe wat hom smeek en voor hom op die knieë val en vir hom sê, ons het hierdie al gelees. Ja, want hy sê net op 'n ander plek. Ek wil of word gereinig, het Yeshua gesê. Maar Markus voeg iets hierso by. En nadat hy hom ernstig aangespreek het, stuur hy hom dadelik weg en sê vir hom, pas op dat jy aan niemand iets vertel nie, maar gaan vertoon jou aan die priester en offer vir jou reiniging wat Moshe voorgeskryf het tot 'n getuienis vir hulle. Wat dink jy sou daai ernstige gesprek gewees het wat hy met hom gevoer het? Gaan en sondig nie meer nie. Die dinge wat jy gedoen het om jou in hierdie toestand te kry, moet dit nie meer doen nie. Hou op om teen ander mense te praat. Hou op om slegte goed van mense te sê, selfs al dink jy dis waar. Selfs al weet jy dis waar, moet jy ook versigtig wees wat jy sê. Ons het in vorige jare het ons heeltemal die Lashon Hara het ons oopgebreek. Ons sal waarskynlik, wanneer ons by Bemidbar kom, wanneer Miriam buite die kamp geplaas word, meer oor Lashon Hara vir jou vertel. Maar weer eens, soos ek sê, daai vertel vir jou al die dinge van, ja, jy kan dit op jou kop kry, jy kan dit in jou baard kry, en jy weet, dit is letterlik jy weet, wat is daai woord wat ons gesê het, die sebum, dit is soos dit wat uit die seer uitkom. Ja, jy kan dit alles sien. Afskeiding. Dis 'n tipe van afskeiding, ja. Ja. Jy kry dit op verskeie plekke, maar weer eens, soos ek sê, dit kan jou kop en jou baard kan dit ook wees. Hierdie het ons gesê, gaan ons net baie vinnig vir julle noem, en ek het dit eintlik al genoem. Ek wil hê, nou dat jy weet wat jy weet, en jy weet dat Yeshua het 3 dinge gedoen. Weet, soos ek sê, hier praat hulle van die leper Messiah. Hy is die een wat werklik waar alles op hom geneem het. Hy is vir ons oortredinge, is hy deurboor. Met ander woorde, in Yeshua kan ons gaan, en ons kan vir mekaar sê, ons kan die werk doen wat hy gesê het. Hy gesê het, gaan genees die siekes, ook die melaatses, en wek die dooies op. Dis reeds vir ons gegee om dit te kan doen. Jy gaan sien dat die prosedure wat gebruik word om hierdie mense te herstel, is weer eens, jy weet, daar's 2 duiwe wat gevat word, die een word, oor hierdie water word hy geslag, en daardie bloed word op die ander ene geplaas, en daai ene vlieg weg, en weer eens kan jy ook sien, is daar sederhout wat gebruik word. Dis alles eintlik 'n tipe van 'n prentjie van presies die verlossingswerk wat Yeshua aan die voltydpaal gedoen het. Presies dit. Nee? Weet as jy sê, daar's 2 duiwe, dink jy net aan Barabbas kon gaan, maar Yeshua is geoffer. Verstaan jy daai hele prentjie wat vir jou gegee word.
So ja, ons sien dan nou, as 'n mens gaan kyk na die hele prosedure wat vir jou gegee word, as jy sien, nadat hulle dan nou herstel gekry het, nadat hulle klaar gesien het, ek meen, dit is 'n pynlike ding. En ek wil eintlik oorgaan en vir jou net gaan wys, hierdie tas jou ekonomiese status aan, dit tas baie dinge aan. Maar een van die dinge wat jy moet verstaan wat hy doen, wat hy vir jou gaan doen, en wat ek nie kan verstaan waarom mense nie gaan omsien daarna nie, is dat hierdie interne siekte wat jy het, dit val jou senuweepunte aan. Dit is 'n pynlike ding. Hoe is dit dat jy deur hierdie pynlike proses gaan, en nie by die ding kan uitkom dat jy bereid is om teshuva te doen, om te sê, maar wat is dit wat ek verkeerd doen? Wat is dit wat Vader van my verg, dat ek net na hom toe kan terugkeer, dat ek nie in geskeurde klere moet rondloop en uitroep onrein, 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 onrein nie. Wat my verhoed, dat ek by my familie, my vriende, wat ook al kan uitkom. Hoe is dit, dat trots en wat ook al ons verhoed, want dit sit om op die ou einde, sit dit om in hierdie ding van, jy moet hierdie openbare erkenning hê van jou geestelike toestand. Maar selfs as sou jy dit verklaar, het jy gedeel met dit wat jou in die eerste plek daar gekry het, die bose dinge wat jy uitgespreek het, dood en lewe is in die mag van die tong. As man thinketh in his heart, so is he. En daai goed, gaan jy sien, kyk daai muur, daai prentjie van die muur daar, hy is groen, kan jy sien die klere is besmet, kan jy sien die baard is besmet, kan jy sien die hare op die kop is besmet. As jy dit byvoorbeeld in jou hare kry, dit verteenwoordig wysheid. Die baard verteenwoordig byvoorbeeld ouderdom, ondervinding en die autoriteit van, jy weet, want jy is nou al 'n ouderling, 'n persoon wat nou al gevorderd is in die lewe. Die punt is, wat ek wil maak hier, is dat maak nie saak hoe oud jy is nie, maak nie saak hoe wys jy is nie, jy moet nog steeds versigtig wees oor dit wat uit jou mond uitkom, want dit veroorsaak, net omdat jy dit dalk nie op jou veld sien nie, moenie die kans vat nie, want dit het 'n manier. Hierdie ding groei oor tyd, nee. Weer eens, ek kan vir jou dit sê, en dit is van die persoon wat ek vroeër oor wou praat, is die mense wat die brein ondersoek, hulle sal vir jou sê, dit vat 21 dae om 'n patroon in jou brein gevestig te kry. As jy daai patroon wil breek, gaan dit weer 21 dae vat om daai breinpatroon te vervang. Daai melaatses wat nie dankie gesê het nie, dankie sê is nie deel van hulle lewe nie. Jy moet letterlik gaan skrifte kry en dit begin uitspreek vir 21. Jy moet in daai lofprysing inkom, jy moet gaan kyk na die krag van die lofprysing, die krag van die woord, jy moet gaan kyk na die krag van, daar's 'n hele klompie dinge waarna jy kan kyk, sodat jy die krag van die woord weer in jou lewe gevestig kan kry, want dit sal die melaatsheid wegvat, of jy dit nou op jou vel kan sien, of nie, dit sal dit wegvat, en almal van ons is skuldig aan hierdie ding. Ek sê weer, Lashon Hara, gaan nie net oor die persoon teenoor wie jy dit uitspreek nie, dit gaan oor die persoon van wie jy praat, die een wat dit gehoor het, en jyself, en dan moet jy die Almagtige nie uit die equation uit hê nie, hy hoor al hierdie goed, so as jy moet regmaak, dan moet jy weet, dit is 'n groot regmaak. Jy moet hierdie goed uit jou sisteem uitkry, want jy sal verantwoordelik gehou word vir elke ydelle woord wat uit jou mond voortgekom het. Goed, so weer eens, jy kon onwys gewees het. Ek dink jy moet net gou op my Matteus 15 net lees daar. En hy het die skare na hom geroep en vir hulle gesê, luister en verstaan, nie wat in die mond ingaan maak die mens onrein nie, maar wat uit die mond uitgaan, dit maak die mens onrein. Daarna kom sy disippels nader en sê vir hom, weet u dat die Perushim toe hulle die woord hoor, aanstoot geneem het? Maar hy antwoord en sê, elke plant wat my hemelse Vader nie geplant het nie, sal ontwortel word. Laat hulle staan, hulle is blinde leiers
leiers van blindes. En as 'n blinde 'n ander blinde lei, sal albei in die sloot val. En dan ook Matteus 12 vers 34. Ander geslag, hoe kan julle goeie dinge praat terwyl julle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Ja, nou, ek wil basies hierdie gedeelte afsluit en ek wil net hierso opsom vir 'n oomblik. So, hierdie vrou wat geboorte gegee het, sy is onrein. Vader gee die prosedure oor hoe die kommunikasie met hom herstel kan word. Mense wat aan hierdie veluitslag, hierdie Tsarat ly, daar's 'n uitkoms vir jou. Vader het dit voorsien. Ons het vir jou gesê, aan die einde van die dag is sy hart dat jy tahor moet wees, dat sy kommunikasie met jou herstel moet wees. En daarom het ek en jy nodig om te gaan bid en te gaan vra, Vader, is daar enige iets in my wat onrein is wat ek voor U moet lê, sodat hierdie nie in my lewe kan uitspeel nie, dat bitterheid van enige aard nie by my tuis hoort nie, dat kwaadsprekery en skindery is nie deel van my lewe nie. As dit daar is, Vader, ek vra dat U vir my deur die Ruach HaKodesh hierdie sal uitlig, sodat ek dit voor U kan bely. Ek vra dat U my werklik waar diep sal ondersoek en my hart sal beoordeel, sodat ek U beter kan dien, want dis wat ek wil doen. Ek wil te alle tye, Vader, met U kommunikasie hê. Ek wil nie hê daar moet 'n onderbreking in die kommunikasie met U wees nie. Ek wil naby aan U wees, ek wil U hartklop hoor, ek wil die ritme volg, ek wil in die voetspore van Yeshua stap, ek wil doen so wat U hom gestuur het, so stuur Hy ons, dis wat ek wil doen.